Broers en zusters, hartelijk welkom ook op hierdie Sondag by hierdie virtuele digitale weergawe van ons eredienst. Mag het vir u ook geestelike opbouwende ervaring wees. Ek wil begin deur vir ons te lees uit Efesiërs 2, wat uiteindelik aansluit by die prediking vandag, 2 vers 8 tot 10, waar Paulus skryf, julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is een gave van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaakt wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Dis vir my altyd as ek onder andere hierdie verse lees, vir my sulke wonderlike en bevrydende woorde, dat het die mense in verhouding met God stel, op een manier wat jy nie self eintlik kan bewerk nie, oor hoef te vroeg nie, maar deur in Christus te vertrouwe, deur in Christus te glo, gebeur hierdie genadige wonderwerk, dat ons nie net aan God behoort nie, maar dat God ook ons voorberei en voorberei het vir die goeie dinge wat ons dan ook elkeen van tyd tot tyd in ons lewe doen. Ons Hemelse Vader, as ons so samens rondom u woord, dan wil ons altyd vir u dankie sê vir u woord, wat deur u voorsienigheid, onder inspiratie van u gees, oor eeuwe in verskillende omstandighede, kulture, gestalte gekry het. U woord wat vir 2000 jaar sy gang gaan, nie onverrigter sake na u terugkeer nie, maar wat onder andere ook vir ons wat hier samens vanmore bereik het, gehelp het om tot die geloof te kom in Jesus Christus. Ons bereik het en ons deelgemaak het van u familie, die familie van God en die lichaam van Christus. En daarom wil ons altyd met u woord op een ontzag manier omgaan. Ons wil graag delf, maar op een verantwoordelike manier. En ons is altyd in die nood dat u deur die gees vir ons ook sal lei en sal leer. Vanuit hierdie woord van u, wil u dit ook vandag vir ons elkeen doen. Genade vir elkeen en vrede van God onse Vader en onse Here Jesus Christus. Ek gaan vir ons lees een bykie later uit Johannes 3, maar voor ek daar kom net so een opmerking oor Johannes 2, waarby ons vorige Sondag stilgestaan het. U sal onthou die wonderteken waar Jesus water in wyn verander en dan die gedeelte daarna gaan oor die reiniging van die tempel. So die gebeure wil vir ons onmiddellik vertel van die nuwe wat Jesus bring. En dan vooral die wonderteken oor die water en die wyn word in Johannes 2 genoem. Dis nie net die eerste wonderwerk wat Jesus doen, nie, maar dit is ook die primêre een, dit is een primêre wonderteken, want as ons snap waar oor hierdie teken gaan, dan help het ons om te besef dat Jesus is die skeppende, die herskeppende, die transformerende persoon eintlik, dit is in sy persoon dat hy dit kan veroorsaak. Hy is by die troue, daar is nie wyn nie, hy sê, maak die kanne vol en ga gee vir die ceremoniemeester, en dan is dit wyn. Hy self is die een wat verandering te mee bring. So die evangelie begin deur vir ons met die twee vertellings te sê, ons moet die spasie dophou. Ons moet hierdie persoon, Jesus Christus, moet ons dophou. Die evangelie gaan vir ons verder vertel en vir ons verder dinge oopmaak oor Jesus, maar ons moet net vir Jesus dophou, want hierdie Jesus gaan baie meer doen as om water in wyn te verander. Hierdie Jesus gaan vir jou en vir my in die koninkryk van God inlei.
Hierdie Jesus gaan het recht kry om van ons wat vleeslik, sterflik, kortzichtig, zondig is, geestelike mense te maak, juist zodat ons in die koninkryk kan ingaan. En hierdie Jesus gaan vir jou en vir my by die bruiloftsmaaltyd van die lam laat aansit. As u dalk vandag nie in een goeie spasie is nie, vanweer wat die redes ook al, dalk is u nou al vir 'n paar maande nie in 'n goeie spasie nie, of die laaste 2 jaar, dan wil die evangelie met hierdie getuienisse oor Jesus vir jou vanmore weer opnuut uitnooi om te sê kom na Jesus toe. Hy is die een wat kan verander, hy is die een wat kan transformeer. Kom na Jesus toe, soos Nicodemus, as ons nou gaan lees in hoofstuk 3, dan is dit die eerste ding wat ons lees, is dat Nicodemus het in die nag na Jesus toe gekom. Nicodemus kom uit die duisternis van die aardse bestaan, kom hy daar die aand na die ware lig toe, waarvan ons in Johannes 1 gelees het. Nee, en Jesus is die lewe, en in sy lewe is daar vir ons allemaal lig. Kom ons lees saam uit Johannes 3 vers 1. Ek gaan vir ons net lees tot vers 16, alhoewel die gedeelte eintlik aangaan tot vers 21. Daar was 'n man met die naam Nicodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort en was 'n lid van die Joodse raad. Een nag het hy na Jesus toe gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God afgekom het, want niemand kan hierdie wondertekens doen wat u doen, as God nie by hom is nie. Daarop sê Jesus vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nicodemus vra hom toe, hoe kan 'n mens gebore word as hy al 'n ou man is? Hy kan toch nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word nie. Jesus het geantwoord, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is, is mens, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie verbaas dat ek vir jou gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom, en waar hy heen gaan nie. So gebeur het met elkeen wat uit die gees gebore is. Nicodemus vra hom toe, maar hoe is dit moontlik? En Jesus antwoord hom, jy is die bekende leermeester van Israel en jy verstaan dit nie. Dit verseker ek jou, ons praat oor wat ons weet en ons getuig oor wat ons gesien het, en toch aanvaar julle ons getuienis nie. Ek het julle van die aardse dinge vertel en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo as ek vir julle van die hemelse vertel? Niemand op die aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, namelijk die seun van die mens. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit, en so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ek gaan so 4 opmerkings maak vanuit my nadenke oor hierdie gedeelte. En die eerste opmerking gaan daaroor dat ons eintlik hier te doen het met 'n gesprek tussen Jesus en uiteindelik die Christelike kerk en Nicodemus, wat eintlik die Judaïsme, die Joodse godsdiens van destyds verteenwoordig. Dis eintlik die gesprek wat hier onderliggend aan die gang is, en ons kan dit ook sien oor die meervoud wat op 'n stadium gebruik word. In die begin is dit Jesus en Nicodemus, maar dan begin ons lees van ons en julle, van ons en julle. En as die mense 'n bietjie gaan kyk na die vroeë kerkgeskiedenis, so hier aan die einde van die eerste eeu, dan kry 'n mens bepaalde inligting oor die gemeente wat rondom Johannes se lering ontstaan het, die Johannese Christelike kerk.
En hoe hulle daar in Klein-Asië, Efese heel moontlik, gedurig in stryd was met die aanhangers van Moses en van die wet. En dat Johannes as hierdie evangelie geskryf word, de gestalte kry, eindelijk aan die einde van die eerste eeuw eers, dat hy juist ook die gemeenskap, Christelike gemeenskap, bemoedig met hierdie gesprek, wat tussen hulle aan die gang was, deur vir hulle te vertel van Jesus en Jesus' gesprek met Nicodemus. Nou, die gesprek wat ons in die evangelies optel tussen die Judaïsme en Jesus, eindelijk in die hele Nieuwe Testament, is een gesprek wat eindelijk gaan oor die wesensvraag wat meeste godsdienste dalk vra, en dit is, hoe lyk die weg na God? Hoe word een mens geregverdig? Hoe kom een mens in een positie dat jy in een verhouding met God kan staan? Hoe kry ek dit reg om deel te word van die koninkryk van God? Dit is die vraag wat Nicodemus uiteindelik pertinent vra. Hoe kan ek dan nou deel word van daar die koninkryk? Dit is die gesprek wat juist in die tye van die Nieuwe Testament tussen Jesus en die Fariseërs al aan die gang was, en later tussen Paulus en ander mense wat nog die Joodse geloof aangehang het, en dan die Christelike kerk en die Judaïsme verder as die Nieuwe Testament. Nou, in baie kort, die Judaïsme het op sekere basiese goed klem gelê. Ek gaan nie op daardie goeders ingaan vanmôre nie, ek gaan u net herinner dat die een wesenlike saak in die godsdienst van die Judaïsme was die Torah, die uitgebreide wet, ne, die eerste 5 boeke van die Oud Testament, wat deur Moses bemiddel is. In Johannes 1 word daarna verwys, die wet, die Torah, het deur Moses gekom, maar die genade en die waarheid het deur Jesus gekom. Dan sit Johannes al klaar die twee teenoor mekaar op. Maar vir die Judaïsme was die uitgebreide wet het sentraal gestaan saam met die ander gebooie wat mettertyd bygekom het, wat die Fariseërs en die skrifgeleerdes en so na vore gebring het. En om hierdie gebooie, hierdie wet na te kom, was vir hulle gehoorsaamheid aan God. As jy gehoorsaam kon wees, as jy jou kon beywer vir die wet, as jy die wet kon uitleef amper volmaak, soos Paulus in Filippense spog hy op sy dag kon doen, dan was dit die weg na God. Dis die nakoming van die Torah wat jou geregverdig het, wat jou regverdig gemaakt het, wat jou in 'n posisie gesit het om met God 'n verhouding te hê. Dit was die nakoming van die Torah wat vir jou as te ware die ingang in die koninkryk van God moontlik gemaakt het. Maar nou die hele Nieuwe Testament getuig somme van begin af, dat dit is doodgewoon nie moontlik nie. Dit wat die Judaïsme sê, dit wat Nicodemus sou verstaan het, is menslik nie moontlik nie, want Jakobus sal al vir ons sê, as jy op grond van die onderhouding van die wet, die nakoming van die wet en die gebooie, as jy op grond van daarvan jou geregtigheid wil verwerf, dan moet jy net weet, jy moet al die gebooie altyd elke dag jou hele lewe lank nakom. Al kom jy al die gebooie na, maar jy 10 jaar terug 1 gebreek, dan het jy die wet gebreek. Al die ander goed wat jy nagekom het, kan nie opmaak vir die een wat jy nie nagekom het. Dus jy sal onthou die gesprek tussen Jesus en die ryk jong man, wat passievol was vir die godsdienst en vir God, en ook met groot ywer, en vir die Here sê, van kleins af het ek al die gebooie nagekom. Wat moet ek nog doen? En dan sê die Here, dit werk ongelukkig so, jy kort nog een ding. En daai een ding het die jongman nie voor kans gesien nie. Dit is nie moontlik om vanuit 'n lewe van nakoming van die wet in die koninkryk te kom nie, omdat nie een van ons daai hele wet altyd elke dag volhardend nakom nie. Maar die ander ding is ook,
al sou jy dit kon reg kry, om die wet altyd na te kom, jou hele lewe lang deur, dan maak het jou nie onsterflik nie. Daar is mos ook nou gedeeltes, maar in die wysheidsliteratuur, in die Bybel, wat vir mense daarop sal wys, goddeloses en regverdiges, eindig allemaal in die graf op. Wetsgehoorsame lewe maak my nie onsterflik nie. Nou, het ons in Afrikaanse gesegde wat sê, al dra een aap, een goue ring, hy bly maar steeds een lelike ding. En dis eintlik die argument. Deur vroom te lewe, deur sedelik te lewe, deur morele reëls na te kom, dis op self lofwaardig en dit moet gebeur, maar dit maak nie dat jy nie gaan doodgaan nie. Dit maak nie van jou een godheid of een geestelike wese nie. Nou die tweede opmerking is dat Johannes dan by monde van Jesus om vir Nicodemus te help het dualismus gebruik. Goed wat teenoor mekaar staan en ook een beeld gebruik. En daarom is vers 6 is geweldig belangrik in hierdie gesprek. Ek gaan het vir ons weer lees. Waar Jesus vir Nicodemus sê, wat uit die mens gebore is, is mens. En wat uit die gees gebore is, is gees. Dis een manier om te sê, die judaïste, die vromes, die sedelikes, die moraliste, kan nie maar net lynreg op dieselfde plateau inskuif, inbeweeg na die koninkryk van God toe nie, want die twee lê nie op dieselfde plateau nie. Jy kan nie met geleerde teologiese debatte soos die fariseers en die skole rondom die fariseers hulle mee besig gehou het. Jy kan nie met godsdienstige gebruike en rituele en met 'n geweldige ywer om die wet na te kom en volgens die wet te lewe, kan jy nie maar net inskuif in die koninkryk van God in. Daar is 'n kontras. Dis twee verskillende bedelings, bestaansraamwerke, ons kan baie name daarvoor gee. En in die begin van die evangelie is hierdie onmoontlikheid al simbolies daargestel deur te wys op die verskil tussen Johannes die doper en Jesus. In Johannes die doper wys op die verskil. Hoeveel keer vra mense om of hy die Christus is, dan sê nie, ek is nie die Christus nie, ek is nie die voorbereider, die voorloper, later word 'n beeld gebruik, hy is nie die bruidegom nie, hy is nie die best man van die bruidegom, maar maak Johannes die doper het duidelik, ek doop met water, maar hy wat na my kom, doop met die Heilige Gees. Die water is 'n teken, dit kan baie goeders wees, maar die water doen absoluut niks nie. Dis die Here wat met die gees doop, wat mense verander. Daar's 'n verskil tussen die koninkryk van God om gees te wees en die aardse en vlees wees. Ek dink dat op 'n manier, as ek iets van die teologie verstaan, wil Johannes vir ons sê dat ons moenie God en godsdienst as 'n verlengstuk van ons sien nie. Want dis al hoe ons nou wil sommer net reguit aangaan en inskuif in die koninkryk. As ons God sien as hierdie volmaakte, sedelike, heilige mens, is baie groter as ons, maar hy is die beste mens wat jy kan kry. Dan dink ons, as ek ook kan goed en volmaak en heilig word en 'n beste mens word, dan kan ek inskuif, want dit is hoe God is. Ons doen dit op baie ander maniere. Ek wil nou nie ander voorbeelde gebruik nie, maar een van die maniere waar ons dit die vinnigste by onsself optel, en ek het groot begrip daarvoor, altyd as 'n mens met die dood en die afsterwe van mense te doen het, dan is daar emosies, daar is 'n klomp goed betrokke, en ons probeer mekaar help, ons probeer mekaar bystaan, so ek sê dit nie in 'n lelike sin nie, maar een van die maniere waarop ons God 'n verlengstuk van onsself maak, is ons maak die hemel, die hiernamaals, 'n verlengstuk van die aardse lewe. Al wat ons met ons beelde en praatjies sê, is dis baie beter aardse lewe.
Maar ik meen, ik heb nou al een paar golfers in mijn leven begraven. Ik is zelf een golfer. Je weet, dan sê ze mekaar na die tijd, man, ou Johnny is nou op een goede plek. Je weet, hij gaat nou die perfecte ronde golf spelen op die perfecte golfbaan. Ons bedoel het niet slecht nie. Maar ons maak van wat ons is op een gebroken manier, skep ons een God wat dan niet gebroken is nie, in een hemel, een bestaan hierna wat niet gebroken is nie. Daarom gebruik Johannes een beeld hiersel. Hy wil vir Nicodemus dit duidelik maak. Julle kan nie vanuit die Judaïsme so dink dat julle sommer net ingaan in die koninkryk van God nie. En hy gebruik die dualisme hiersel wat ek vir die sommerdag so bietjie net wil opwys daarvan uit die verse wat ons hier gelees het, om vir Nicodemus te probeer verduidelik dat jy praat van twee verskillende bestaansordes. Een aardse bestaan met mensen van vlees en bloed en een hemelse bestaan, een goddelijke wereld waar God gees is die bestaansraamwerke is totentaal verskillend. Jy kan het nie met mekaar versoen nie. Hy sal bijvoorbeeld in vers 6 sal hy praat oor die verskil tussen vlees en gees. Die vlees is die tydelike, dis nie perfect nie, dis gebroken. Die gees is die ewige, die volmaakte, dit wat totaal heel is. Hy sal in vers 12 en 13 verwys na die aardse en die hemelse. Net die aardse sê Johannes Evangelie, dis hier onder, dis waar ons nou maar sien en voel en proe. En die hemelse sê is daar bo. Ons kan daar nie sien en voel en proe en dinge meet nie. Hy sal in vers 15 praat van die ewige lewe. Dis 'n lewe wat in een bedeling plaasvind saam met God, wat staan teenoor die tydelike lewe wat ons nou het, waar dinge verganklik is en waar mense doodgaan en waar mense siek word. En dan sal hy in vers 21 praat van die lig, daarvan praat hy baie in die evangelie teenoor die duisternis. So ons kan nie maar net inskuif, aanskuif na die koninkryk van God nie. Ons moet, as ons oor God dink, een bietjie ooper, een bietjie wyeer dink. God is 'n totaal anderste wese. Ons moet in ons godsdienst, in ons spiritualiteit, meer nederig wees oor ons eie verstaan van goeders. En ons moet, soos Paulus vir ons leer om nie te roem nie. Die Jesus het self op in 'n ander verband gesê, moet nie oordeel. Dit is omdat ons in een omgeving sit, wat nie volmaak is nie. En jy kan nie maar net instap, oorstap, verder stap, na die koninkryk toe. So die vraag van Nicodemus is eintlik 'n vraag wat hy nie aan die begin gevra het nie. Jesus het die onderwerp op die tafel. Maar die vraag wat hy ongevraagd op die tafel gekom het, en wat ons vra is, hoe kom ek dan nou in die godsomgeving? Hoe kom ek in die godswereld? Hoe kom ek in die koninkryk van God? As het ten spuite van my vleeslikheid, my menslikheid. En dis een derde korter opmerking wat ek maak. Die eerste ding wat Jesus vir Nicodemus hier sê is, jy kan nie. Dis die antwoord. Ons kan nie. Dis ook half logies as ons die grens tussen mens wees en God wees verstaan. Ek kan nie. Wat kan gebeur is dat God die grens kan deurbreek. Wat kan gebeur is dat God kan in die beelde van Johannes die dualisme kan afkom. Kan aarde toe kom. Wat kan gebeur is dat God na ons toe kan beweeg. En daarom gebruik hy hierdie beeld van die geboorte. Daar moet iets gebeur, sodat ek in die koninkryk kan ingaan. Ek is gewone mens, sondige mens, vleeslike mens. Daar moet 'n geboorte plaasvind. En die woord wat nou hier gebruik word, word baie keer vertaal met wedergeboorte. Dit kan ook beteken, ek moet van bo af gebore word, wat ek persoonlik van hou. Dit kan ook beteken
dat ik niet op niet geboren moet worden. Maar die feit van die zaak is, hierdie geboorte, hierdie verandering wat moet plaatsvinden, zodat ik in die koninkrijk kan ingaan, is een bonatuurlijke geboorte. Dit is soos die incarnatie waarvan ons in Johannes 1 gelees het, God wat vlees geword het en onder ons kom woon het. Dit is een bonatuurlijke gebeure, dit is een mysterie. Jy sal onthou in Johannes 1 vers 12 en 13, daar is mense wat die Here nie aanvaar het nie, maar daar is mense wat om aanvaar het. En dan gaan vers 13 verder en sê, maar die mense was nie so breed gewees nie. Hulle is kinders van God, hulle is uit God gebore, daar het ook iets bonatuurliks gebeur. En dis op die bonatuurlike gebeure wat die Here hier teruggryp in Johannes 3 met die wedergeboorte. Hierdie geboorte is nie een biologische geboorte nie, dis hoe Nicodemus oorspronkelijk redeneer, hoe kan een ouma nou weer teruggaan en weer van vooraf gebore word. Dis een totaal ander geboorte, dit is een goddelike geboorte, dis op een manier een mysterie. En daar moet een mens ook voorzichtig wees met huivering, altijd alles probeer verklaar asof jy precies verstaan hoe die goed werk. Die wedergeboorte is een bonatuurlijke mysterie wat plaasvind. Al wat die woord vir ons wil sê is, dis nie maar een kwestie van ons panel beat jou bykie, ons maak net hier en daar een duikrug en daar gaan jy in die koninkryk in nie. Hierdie geboorte is een totale vernieuwing van die sondige aard van die mens. En dan sê die Here hier, hierdie geboorte gebeur deur die gees. Wat ons nou al logisch is, dus die gees wat in my inkom, wat in my kom woon, wat die verandering teweeg bring. Wat baie implikaties het in die skrif, as jy bijvoorbeeld, ek noem net 'n paar, daar is baie meer as dit, maar die wedergeboorte, die gees wat my kom verander, beteken dat ek onder andere verslag kan verstaan wat die woord van die Here vir my wil sê. Dis wat Paulus vir die Thessalonicense sê, julle verstaan niks nie, want ek praat geestelike dinge, maar julle is nie geestelike mense nie. Implikasie is dat ons die krag van God en sovoorts kan sien, Efesiërs, ne, waar Paulus bid dat ons geestes oë, die geestes mos nou in my, en dat hy my oë sal oopmaak, dat ek kan die krag van God kan sien. En die implikasie, die uiterste implikasie in hierdie gesprek is, dis die gees wat my in die ewigheid, die ewige lewe, die koninkryk van God inneem. My vierde en laaste opmerking is dat Nicodemus verstaan nie die verduideliking van die Here oor die gees, hy verstaan nie die beelde, die dualisme nie, en dat die Here dan vir hom sê, maar goed, kom ek verduidelik het van die ander kant af, of kom ons pak dit van die ander kant af, hoe kan jy oorgaan in die koninkryk? Hoe kan jy deel word van die koninkryk? En dan sê hy, God het sy seun gestuur. Daar die seun van die mens het gelei, gesterf, het opgestaan uit die dood. Wie in hom glo, wie in verhouding met hom staan, word deel van die koninkryk van God. Daar die seun, ek self, Jesus, is die weg na die Vader. Ek doen versoening vir jou aan die kruis. Ek is die een wat vir jou regverdig, wat vir jou verlos. Dis vir my wonderlike gedagte hierdie in Johannes 3, omdat ons nou van die gees en die wedergeboorte en die seun wat verhoog word, en in wie jy moet glo, lees, en dat al twee dieselfde doen. Maar dis eintlik verstaanbaar. Want in die Johannes Evangelie is die gees die gees van Christus. Werk Christus en die gees saam. Hulle doen vanuit verskillende kante dieselfde ding. En daaroor gaan die Evangelie heel wat verder praat oor Jesus en oor die geloof en natuurlijk dan sy lyding en sy sterwing en sy opstanding. Vriende, ek dink die gedeelte roep ons op niet op om te glo. Geloof is nie, ek glo nou en nou glo ek altyd, die geloof is een verhoudingsding. Dis geloof moet gedurig in stand gehou word.
Ek moet gedurig opnuut weer glo in verskillende situasies en daartoe daag die teks ons uit. En dan denk ik die teks roep ons op om te leef vanuit hierdie genade wat ons hoor die Here Jesus verkondig. Ons red nie onszelf nie. Hy red ons deur dit wat hy doen en dit wat die Gees doen. Kom as ons oor ons eie godsdienstbeoefening nadink, dan ons wat uit die gereformeerde traditie kom, jy sal weet die nakoming van die wet, gebed, al die goeders, het die ou kerkvaders onder die hoofie van dankbaarheid gesit. Dis nie verlossing, dis nie die goed wat my verlos nie. Dis die goed wat ek doen, omdat ek uitdrukking gee aan die feit dat die Here my uit genade verlos het. Om uit die genade in liefde te leef af, van ons ook in vers 16 gelees het, is, ek dink, is om ander mense lief te hee. Is om vir ander mense genadig te wees. Om vir ander mense om te gee. Maar weet jy, vriende, dit is, om dit uit te leef is ook om vir jouself genade te bewys. As jy in die lewe val, as jy dalk depressie het, as jy platgeslaan is, as jy financieel nie die mas opkom nie, as jy nie weet hoe jou toekoms lyk nie, as jy onseker is, dan is het ook goed om hierdie genade vir jouself toe te eien. Die tyd waarin ons lewe is een baie interessante, uitdagende tyd en dit is die ideale type van tyd om te getuig van die genade en die sorg van die Here Jesus Christus. Ek wil vir ons gebed doen. Is vandag die nasionale dag vir verblindes ook, sal jy op die kalender sien. Ons Hemelse Vader, ons dink aan ons mense in hierdie land, in die gemeente, al die ontwrigting, die onsekerheid. Ons dink vooral aan die skole en die kinders en die oopmaak daarvan, die uitdagings wat dit stel. Baie dankie dat u mense gee wat bereid is om voort te loop met dit, wat ook die vermoë het om alles te bestuur. Dankie dat ons kan vra dat u vir ons hoofde, ons onderwysers, ons beheerrade, ons kinders, ons ouers, dat u vir hulle ons allemaal in die tyd besonderlik genadig sal wees, ons sal bewaar en vir ons sal lei. Here, ons dink aan ouer mense in ons land, ook in ons gemeente, wat eensaam is, wat dalk lanklaas een kind of een kleinkind kon sien vanweer die inperking. Het is nie iets wat ons kan verstaan, baie van ons, hoe dit is om eensaam te wees nie, wil u ook, Here, vir sulke mense vertroos, deur u Gees naby wees. Ons bid vir die blindes en vir almal wat te doen het met blindes, wat vir hulle help. Mense wat gebrek het, wat nie goed kan sien nie. Here, dit kan ook, as een mens goed kan sien, kan ons ook nie verstaan hoe dit is om so te lewe nie. Wil u ook vir hulle altyd omarm en naby wees. Ons bid dit alles in Christus se naam. Amen. Vriende, die familiesake, baie kortliks, die baie dankie weer vir die getrouheid van die dankoffers en die groot offervaardigheid wat daar is. Dit hou die gemeente se uitgawes in stand, maar dit help vir ons ook om bietjie uitreikwerk en sovoorts te doen. Baie dankie vir die mense wat kos gee, reinigingsmiddels gee. Ons het nou die getal gesinne wat in nood raak styg. Nou waar ons so betrokke was, saam met 30 gesinne, begin die getalle nou heel wat klim. So ons probeer maar allemaal help, ons werk saam sal u onthou, Kruin en Vallei en Bersig. So as u steeds daarvoor wil bydra, financieel of tasbaar die goeders bring na die kerkkantoor, ons sal sorg dat dit versprei word na mense wat dit nodig het. Dan die ons kommunikasie inligting, ons werk nou maar op Facebook blad, so ver ons kan.
Maar Facebook is nou nie geskik om elke 10 minute inlichting op te sit nie, dan gaan dit nie werk nie. So ons sit net die noodzakelijkste daarop. Onze SMS-stelsel is nou geïntegreerd, die mense wat van Suid afgekom het en Bergsigse mense. So ons sal dalk die SMS-stelsel meer gebruik vir korter type van boodskappe en om jy op hoogte te hou van wat gaan aan. En dan is hier ook Letitia in die kerkkantoor en Peer van Vieren en ander mense wat besig is met die WhatsApp-groepe. Ons kyk of ons nie verskillende mense op WhatsApp-groepe kan sit en ook so kan kommunikeer nie. En dan nooi ek jy weer uit, as jy nie kommunikeer by die kerkkantoor of by my oor mense wat siek is, ach, of sommer net goeie goed wat gebeur het, kleinkinders wat gebore is nie, dan sal ons nie weet nie en dan kan ons ook nie, so ver het moontlik is, daarom die rest van die gemeente inlig, wat in ander mense se lewens aangaan nie. Mag dit vir jy een goeie Sondag wees, juist omdat die genade van onse Here Jesus Christus en die liefde van God onse Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u elkeen bly. Amen.